Goeiemôre en dan weer eens welkom by 'n kuier in die woord van God en ons gaan vanmôre aan met die tweede deel van God is calling. Two calls for everyone, to come up and to come out. Hoe jy reageer daarop bepaal die intensiteit van God se aanraking op jou lewe. This is going to take more quality time than you have been willing to give. Leaving your agenda behind to be a vessel, an instrument God can use in these last days. Of jy op die berg van God se teenwoordigheid sal mag kom, hang af of jy uit die omgewing van besmetting uitbeweeg het. You cannot come up if you haven't come out. Jy sien, ons is baie keer so vasgevang in ons emosionele, ons materiële, ons vleeslike. En ons wil uit daardie omgewing, wat 'n besoedelde omgewing is, wil ons God dien, verwag ons dat God vir ons dinge moet toelaat en dinge moet doen en verandering moet bring, terwyl ons wil bly in die omgewing van defilement. En daarom is dit belangrik dat wanneer ons 'n besluit neem en sê, ek wil die Here begin dien, ek wil 'n pad stap met die Here, ek wil vra dat die Here vir my dinge doen, my lewe verander, dat ek sal bereid wees om uit te kom uit die kamp uit, na die tabernakel waar ek God kan ontmoet, uit die omgewing van besoedeling, waar God in my kan werk, waar ek kan skoonkom, waar daar nie distractions is nie, waar daar nie dinge is wat my teehou en aftrek nie. Dit is die belangrike deel. Ons kan nie aanbid in die verhouding met God hê, terwyl ons vasgevang is in vleeslike en materiële omgewing of 'n gesindheid nie. Ons kan nie aan die materiële wil vasthou nie. Maak nie saak hoe kosbaar emosioneel tradisie daaraan betrokke is nie. Ons kan nie daaraan vasklou in 'n verhouding met God hê nie. Want God sê tereg in sy woord, hy is 'n jaloerse God, wat geen ander gode voor sy aangesig sal toelaat nie. Hebreërs 10 vers 19 tot 22 sê vir ons, en terwyl ons aan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan, deur die bloed van Jesus en op die nuwe en lewende weg, wat hy vir ons ingewy het deur die voorhangsel, dit is sy vlees, en ons 'n groot priester oor die huis van God het. Laat ons toetree tot met 'n waaragtige hart en volle geloofsversekerheid, die harte deur besprenkeling gereinig van 'n slegte gewete en die liggaam gewas met rein water. Om in God se teenwoordigheid te wees, is nie net 'n fisiese toestand nie, maar ook 'n verhouding. Jy is in dieselfde vertrek as iemand anders, maar besig op jou foon, komper, of dalk jy boek, dan is jy in sy teenwoordigheid, maar jy is nie in verhouding met daardie persoon nie. Not so much a physical presence, but a relational presence. God is alom teenwoordig. En wanneer ons afsonder, wanneer ons stil raak, wanneer ons God aanroep en in sy teenwoordigheid inbeweeg, moet ons in verhouding met hom leef, in verhouding met hom staan. Dit help nie om ons gaan sit in die kerk en ek sit en bekommer my oor my finansies of my fisiese toestand of my bekommernisse van die wêreld nie. Nee, ek moet op God fokus, ek moet gaan in geloof en sê, Here, ek weet dat ek vanmôre hier is om in u teenwoordigheid te kom, as ek my gaan afsonder, as ek my gaan bid en sê, Here, ek het hierdie behoeftes, hierdie dinge wat ek nodig het in my lewe, moet ek seker maak, ek leef in verhouding met God, want hy is nie net 'n ATM nie. Be mindful of entering into God's holy presence, not so much in terms of space, but in terms of covenant relationship, God's blessed relationship by faith. Focus on the other. In die Ou Testament was daar voorgeskrewe prosesse en rituele waarmee gehandel moes word om in God se teenwoordigheid in te gaan. Ons lees daarvan in Eksodus 40. Enige ander manier het fatale gevolge gehad. Reiniging was baie belangrik. Wat is my kondisie wanneer ek God se aangesig opsoek? Kom ek uit die area van besmetting? Of wil ek met besoedelde gedagtes en besoedelde leefwyse en besoedelde begeertes God se teenwoordigheid gaan opsoek, in sy teenwoordigheid inbeweeg? Eksodus 25 vers 8 tot 9 sê vir ons dat
Ook moet julle vir my 'n heiligdom maak, dat ek in hulle midde kan woon. Volgens alles wat ek jou laat sien, die voorbeeld van die tabernakel en die voorbeeld van alles wat daarby behoort, so moet julle dit maak. Ons moet voorsiening maak vir God se teenwoordigheid in ons lewe. Ons moet toelaat dat God can dwell, can tabernacle in our life. Ons moet God se teenwoordigheid voorsiening voormaak, ruimte voorskep. Ons moet die klatter, die vleeslikheid, die wêreldsheid moet ons een kant toe skuif. En ons moet 'n ruimte hê waar ons God kan ontvang, waar ons God kan ontmoet. Jesus het die Allerhoogste vir ons oopgemaak deur te sterf. Deur Jesus Christus kan ons na die Vader gaan. Hy sê ook dan tereg in Johannes, en ek gaan gou vinnig daarna toe blaai, in Johannes sê vir ons, ek nou dit gemis, Johannes 10, vers 9, sê vir ons, ek is die deur, as iemand deur my ingaan, sal hy gered word. Hy sal ingaan en uitgaan en veiding vind. En dan ook in Johannes 14 vers 6, lees ons, Jesus antwoord hom, ek is die weg en die waarheid van die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Soos ek en u nog nie in 'n verhouding met Jesus Christus leef nie, as ons in 'n area van besmetting rondwandel en dwaal, is ons nie in verhouding met Jesus Christus nie. En dit is belangrik dat ons daar sal uitkom, sodat God ons kan opbring. Die Heilige Gees is 'n teken van God se glorie soos die destydse wolk. Dit is 'n sigbare teken van God se teenwoordigheid onder sy mense. En ek moet die Heilige Gees akkommodeer in my lewe. Ek moet die tempel, my liggaam, moet van so af wees dat die Heilige Gees welkom is, dat hy daar wil wees, dat ek hom kan akkommodeer. Die Heilige Gees verteenwoordig God se beskerming. Dit bied leiding. Dit is soos die wolkkolom, as die Heilige Gees beweeg, as die wolkkolom beweeg het die Israeliete beweeg, as hy staan, het hulle gestaan. En dit is hoe ons in verhouding met die Heilige Gees van God moet leef, is dat wanneer die Heilige Gees ons ervaar, hy beweeg, moet ons beweeg. Ons moet gereed wees. Moses went up the mountain and for 40 days and nights he didn't eat or drink. The glory of God sustained him. When you are in the presence of God, fleshly needs diminish, becomes unimportant. As ons in God se teenwoordigheid het, dan het ons nie hierdie drange en verlange en begeertes en behoeftes, wat dan is ons en sê, hy voed ons deur sy Gees. Hy rig ons op. Moses se gesig het geblink nadat hy in die teenwoordigheid van God was. As hy uit die tent uitgestap het, die tent van samekoms, dan het sy gesig geblink en hy moes 'n sluier dra. Want die mense kon nie na hom kyk nie, so het sy gesig geblink. Sien mense wanneer jy in God se teenwoordigheid was? Nie net deur handeling of woorde nie dit wat jy sê nie, maar sien hulle aan jou lewe, sien hulle aan jou houding, aan jou gesindheid, sien hulle dat jy in God se teenwoordigheid was. Die glans het verdof as hy uit God se teenwoordigheid was vir 'n tyd. En as ons nie gereeld in God se teenwoordigheid kom nie, sal ons glans, dit wat ons uitgee van God, sal ook verdof. So ons moet gereeld en voortdurend moeite maak, tyd maak. En vir al die laasgenoemde is baie moeilik, want ons is almal baie besig. Maar ons moet tyd maak om in God se teenwoordigheid in te kom, sodat ons die glans van God kan reflekteer, sodat ons God se beeld kan reflekteer. Do you reflect the glory of God? Do you enter God's presence with the necessary reverence so He can reveal Himself to you? God is baie keer stil wanneer ons bid, wanneer ons pleit, wanneer ons smeek, is God stil en dit voel vir ons dinge gebeur nie en ons gebed gaan net tot teen die plafon en dit voel of ons nie deurbreek en deurdring nie.
Dis tye wanneer ons moet seker maak dat ons werklik uit die omgewing van besmetting uitbeweeg het in God se aangesig in. Is jy bewus van God se alomteenwoordigheid? Jakob word wakker by Bethel en hy sê waarlik, God is teenwoordig op hierdie plek en ek het dit nie geweet nie. Is jy bewus van God se teenwoordigheid? Of is dit maar net iets wat jy onsensitief voor is, ongevoelig voor is? Also look for his manifest presence, not just seeking signs and relying on feelings, but expect to experience it. Believers are running after blessings, signs and wonders with their senses. It should be the other way around. As ons lees in Psalm 23, sien ons dat goedheid en guns sal jou volg. Nie, jy moet jaag en smag daarna nie. Dis hoekom baie mense dit nie ervaar in hulle lewe nie. Want hulle is so hard besig om dit te jaag en na te volg, om meer te hê, die oomblik as hulle agterkom, God is besig om hulle te seën, dat dit hulle eintlik laat wegbeweeg van God af, uit God se teenwoordigheid. Want die oomblik as ek sukses en aansien en status, en baie mense is vasgevang, verblind deur status en sukses, geld, finansies. Waar ek bly, waarmee ek ry, met wie ek assosieer. Ja, in sekere sin is dit belangrik. Maar as dit my maatstaf in die lewe word, het ek 'n probleem. Want as ek in 'n omgewing van defilement waar God niks vir my kan doen nie, dan is ek besig om my eie voorspoed te skep en ek sal dag na dag stryd hê om dit te oorwin. Ek sal bekommernis hê, ek sal slapelose nagte hê, ek sal maagseer ontwikkel, senuweetoestand ontwikkel, omdat ek self probeer om my eie voorspoed in stand te hou. Is jy gereed om in God se glorie in te beweeg en te reflekteer, sodat God jou kan gebruik? Het jy uitbeweeg, sodat jy kan opbeweeg? Mag jy geseënd wees. Mag jy die woord vir jy tot nadenke stem. Mag jy God se aangesig soek. Mag jy bewus word van sy teenwoordigheid. Mag jy uitbeweeg uit die omgewing van besmetting in God se teenwoordigheid in, sodat God jy kan verhoog. Amen.